weer vandag op so 'n lekker koue Hoofveldoggend by ons YouTube diens. En ek kan dit amper nie glo nie. Ons is nou aan die einde van ons reis deur die bergpredikasie van Matteus 5 tot by Matteus 7. Vanoggend is die laaste boodskap uit daardie gedeelte. Die eerste ene was in April 2019, kan jy glo, maar die Here wil vanoggend vir ons iets sê. En die vraag is net, nou na hierdie tyd, wat gaan elkeen van ons doen met dit wat die Here ons kom leer het uit die bergpredikasie? Gaan jy dit deel van jou lewe maak? Gaan jy dit vasgryp en vir die Here sê, kom werk in my lewe soos jy my geleer het? Nou vanoggend wil ek gesels oor gesag. Ek praat van onder die gesag van Jesus. Met ander woorde, algehele onderworpenheid. En ek wil hê julle moet saam met my lees van Matteus 7 vers 28 en 29, Matteus 7 vers 28 en 29 en dan ook Matteus 28 vers 18 tot 20. Matteus 7 vers 28 en 29 sê die volgende: Toe Jesus hierdie woorde geëindig het, was die skare versla oor sy leer, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het, nie soos die skrifgeleerdes nie. En dan Matteus 28 sê die volgende, hoor mooi, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die voleinding van die wêreld. Amen. Tot sover. Nou ek wil 'n bietjie gesels oor gesag vanoggend. En om dit te verduidelik, moes ek so 'n bietjie gaan navorsing doen en ek moet so 'n bietjie agtergrond gee oor die woordjie gesag in die Bybel. Nou, die woordjie gesag in die Bybel word baie keer vertaal as gesag, maar baie keer ook as mag of krag. En nou in die oorspronklike Grieks is daar veral twee Griekse woorde wat gebruik word vir mag of krag. Naamlik die een is dynamis, wat ons nou al baie gehoor het. Ons weet die woord dynamiet kom daarvan af, dynamika kom daarvan af. En dan is daar die ander woord exousia. Nou dynamis verwys meestal na krag. Krag. En exousia word weer op ander maniere gebruik. In Afrikaanse vertalings duid dit onder andere op krag of vermoë of mag of reg of gesag. En dit is woorde wat in Afrikaanse vertalings van die Bybel gebruik word om die woord exousia meer te gee, weer te gee. Nou maar wat is gesag dan? Want ons het gelees in Matteus 7 sê hulle Jesus het geleer soos een wat gesag het. Nou wat beteken gesag? Die Woordeboek sê dis die mag of die reg om gehoorsaamheid af te dwing. Of dis oortuigende krag. Of dis onbetwisbare geldigheid. Hierdie is almal verduidelikings van die woord gesag in die Woordeboek. Nou die eerste ding wat ons vanoggend moet besef wat ek wil uitlig vanoggend. Luister mooi. God het alle gesag. Nog net mens, ja, ek weet dit. Dis logies. God het alle gesag, maar ons leef nie altyd asof ons dit besef nie. Vers 28b en vers 29a sê: Die skare was versla oor sy leer. Hy het geleer soos een wat gesag het, nie soos die Fariseërs en die skrifgeleerdes nie. Nou, wie was hulle? Ek het dit al voorheen verduidelik, in vandagse terme sou die Fariseërs, kom ons sê maar, die dominees gewees het, né? En die skrifgeleerdes sou die teologie professors gewees het. Nou, hulle het ervaar dat Jesus nie geleer het soos die Fariseërs en die skrifgeleerdes nie, maar soos iemand wat weet waarvan hy praat. Jy sien, hierdie fariseers en skrifgeleerdes, hulle was bang om die Bybel self te verduidelik. Nou wat het hulle nou gaan doen? Hulle het die volgende gedoen. Lank voor hulle en dan tot en tyd so net voor Jesus se tyd, was daar uit die ballingskap toe die Jode weggevoer was na Assirië en Babilonië,
hulle mos nou nie meer die tempeldiens gehad nie, want hulle bly in Babylon en in Susan en waar ooral in die Tigris en Eufraat vallei. So hulle kan nie tempel toe gaan nie. En toe het hulle besluit om 'n studie te maak van die Ou Testament, van die Torah en van die wet, met ander woorde die wet en die profete van die ou tyd. En hulle het 'n interpretasie gaan skryf in daardie tyd, al die geleerdes, wat die Talmud genoem is. En hulle het baie eeue daaraan gewerk. En wat die fariseërs en die skrifgeleerdes nou gedoen het is, wanneer hulle iets gesê het, dan sê hulle, een van hierdie Talmud interpreteerders, onder andere die bekendste ene is Rabbi Hillel. Dan het hulle nou gesê, Rabbi Hillel sê so, of Rabbi so en so, of Rabbi die, of Rabbi daai, sê so en so, hulle het nie gevoel dat hulle die gesag het om dit self te mag sê. Nou hierdie is eintlik lagwekkend van die sogenaamde interpretasies wat hulle gedoen het, nê? Van hierdie sogenaamde kenners wat die Talmud geskryf het, het hulle eie wette gaan bylas om nou die wet te verduidelik. Jesus, hoor nou hierdie ene. Hier is nou 'n goeie voorbeeld van dit, nê? Hulle het gesê 'n sabbatsreis. Jy mag net 'n sabbatsreis ver reis op 'n sabbatdag. Met ander woorde op 'n Sondag, as dit nou 'n vandagse tyd is, mag jy net, hoor mooi, 2000 tree loop. Dis al wat jy mag loop vir daardie dag. En wat het hulle toe nou gedoen? Toe raak hulle hierdie klomp Jode slim. Volgens tradisie het hulle toe nou vir hulle 'n klein stoeltjie saamgevat. Dan loop hy 2000 tree, sit sy stoeltjie neer, dan gaan sit hy en staan op. Dan loop hy weer 2000 tree, dan sit hy sy stoeltjie neer, dan sit gou-gou en staan op. En so het hulle basies die wet omseil. Hoekom? Want die wet was nie deel van hulle nie. Dit was nie in hulle harte nie. En daar is baie ander voorbeelde van sulke absurde dinge wat gedoen is om die Talmud nou te interpreteer en dan uit te voer en daarvolgens te leef. Kan jy sien dat daar geen gesag is nie? Hoekom het hierdie sogenaamde geleerdes nie gesag gehad soos wat Matteus 7 vir ons wys nie? Die rede is, hulle ken nie die outeur van die wet nie. Hulle ken nie die eienaar van die gesag nie. Hulle het 'n boek wat nooit vir hulle ware hartsbetekenis gekry het nie. Dis simbolies, dis tradisioneel wat hulle hierdie wette gehoorsaam het. Maar hoor nou hier, hier is 'n goeie voorbeeld van hoe Jesus se ware gesag, Rabbi Hillel se sogenaamde goue reël, volgens God se vereistes kom verander en verinnig het. Nou wat het Rabbi Hillel gesê? Hierdie is net 'n voorbeeld. Hy het gesê: "Wat ook al vir jou haatlik is dat iemand aan jou doen, moenie dit aan hulle doen nie." Dit is wat hy nou gesê het en Jesus het gesê in Lukas 6 vers 31. En hier kan ons sien hoekom het die fariseërs en die skrifgeleerdes nie van Jesus gehou nie, want Jesus sê toe: "Soos wat julle wil hê mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen." Kan jy die verskil sien aan Jesus se interpretasie van die wet en dit wat hierdie klomp sogenaamde rabbies gesê het? Hoekom? Jesus sin was anders, want Jesus toon dat daar 'n innerlike hartsverandering moet wees wanneer jy die wet gehoorsaam. Jesus wys God se hartsvereistes wat hy stel. Dis die gesag waarmee Jesus gepraat het. Jy sien, Jesus is God. Jesus is die woord, sê Johannes 1. Jesus is die skepper van alles. Jesus het die woord kom vervul. Jesus is die outeur van hierdie wet in die Ou Testament. Daarom het hy die gesag. Hoor hoe sê die skrywer aan die Hebreërs. Ek het gedeeltes uitgehaal in Hebreërs 1 vers 1 tot 8, want dit is 'n lang stukkie. Hoor nou net. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Jesus is God se Seun. Jesus is die skepper. Hoor wat sê hy verder? Hy, dit is Jesus, wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy majesteit.
van sy wese alle dinge dra deur die woord van sy krag. Hy sit aan die regterhand van die majesteit. En God het ook gesê, hoor verder aan, U, en hier praat God van Jesus, U is my seun, vandag het ek U gegenereer, en verder sê hy, ek sal vir hom 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees, al die engele van God moet hom aanbid. Hoor wat sê hy van die seun van God verder, die Hebreërs skrywer, hy sê, U troon, o God, is tot in alle ewigheid, die scepter van U koninkryk is 'n regverdige scepter. Besef ons met wie het ons te doen, wanneer ons in Jesus se teenwoordigheid wil ingaan. Besef ons wie hy is. Hy is God. Hy het alle gesag. Hier sien ons dit. Jesus is die eienaar van gesag. Hy is die skepper van gesag. En daarom wys hy dat hierdie sogenaamde mensgemaakte gesag wat ons in die oudtydse kerk en ook in vandagse kerke het, vals is. Klater godsdienst, as ek het so kan noem, soos die Jodesin was vals. Ons kerk speel godsdienst, want ek sê nie, jy moet nie kerk toe gaan nie, ek sê nie, jy moet nie die dinge doen wat noodsaaklik is vir die geestelike groei nie, maar ons verander die God van die godsdienst, verander ons nou en ons aanbid die godsdienst van die God. Daarom gaan ons nou kerk toe, ons doen die regte ding. Ons lees die Bybel en ons doen wat hy sê en ons doen die regte ding. Maar dit is nie hier binne nie. God se gesag het nie ons lewens verander nie, net soos daai klomp Jode. Wat doen ons? Ons dien eintlik ons godsdienst in plaas van die God van ons godsdienst. Dis geen wonder hierdie kerkbase was so bang vir Jesus nie. Hoor hier, in Markus 11 vers 18 sê, die skrifgeleerdes en die owerpriesters het dit gehoor, dit is sy leer, dit wat hy sê. Hulle het dit gehoor en hulle het gesoek hoe hulle hom kon ombring, luister mooi, want hulle was bang vir hom. Omdat die skare verslae was oor sy leer. Jy sien, hulle het besef, hierdie persoon is nie elkeen se maat nie. Hierdie persoon het 'n autoriteit, 'n gesag wat ons nooit sal hê nie. In plaas van hom om te volg, nou wil hulle hom vermoor. En hulle het. Nou kom ons kyk na wat Jesus sê oor sy gesag. Onthou, hy het gesê, hy het geleer soos een wat gesag het. Dit is wat Matteus gesê het. Hy het geleer soos een wat exousia het. Nou Jesus sê in Matteus 28 vers 18, hy sê die volgende, aan my is gegee alle mag, hier is weer die woord exousia, aan my is gegee alle gesag in die hemel en op aarde. Jesus het alle gesag, daar is geen gesag behalwe Godse gesag nie. Enige iets anders is dit wat hy toelaat. So ons kan soos hierdie fariseers en soos later christene wat maak of hulle die Here dien, ons kan soos hulle aangaan om teen Jesus se gesag te rebelleer, en hier is die tweede ding wat ek wil sê vanoggend, of ons kan leer om te leef onder sy gesag. Ek moet leef onder sy gesag. Matteus 7 vers 28 sê, die skare was versla oor sy leer. Nou maar hoekom was hulle versla oor sy leer? Volgens Thayer se woordverklaring oor die woord versla wat Matteus gebruik het hierso. Hy sê dit beteken om uit jou eie selfbelang geslaan te wees, om met paniek geslaan te wees, om te skok of om stom te slaan. Dit is wat die woord versla hier beteken wat Matteus gebruik het. Met ander woorde, hierdie mense was in 'n goeie kriketerm vir 'n 6 geslaan. Het jy al gesien hoe lyk 'n bowler wanneer 'n kolwer hom vir 'n 6 slaan? Jy sien, toe Jesus met die volk gepraat het, met die Jode, het hulle hulle eie verlorenheid besef. Hulle het hulle eie gebrokenheid besef. Hulle was versla. Hulle was met skok geslaan. Hulle het besef, hier moet 'n verandering in my lewe kom volgens wat Jesus my nou geleer het. En dis dieselfde vir ons vandag. Wanneer ons God se woord hoor en ons Jesus se gesag wat uit sy woord vir ons duidelik gemaak word,
aanvaar en erken, moet iets verander. Waar begin ek dan onder hierdie gesag te leef? Johannes 1 vers 12 sê, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Hierdie woord mag hierso is weer exousia, en ons kan dit gebruik, die Afrikaanse woord wat hulle ook gebruik hierso is, die vermoë. Elkeen wat Jesus aanneem, het die vermoë om sy kind te word. Aan die einde van die video is daar twee skyfies wat jy gaan kyk met versies wat duideliker maak hoe dit bewerk om God se kind te word. Gaan lees dit as jy Jesus nog nie ken nie. Jy sien Jesus se oppergesag, die gesag bo alles, gee my die vermoë om sy kind te word as ek hom aanneem as my verlosser en saligmaker. Dan begin leef ek onder sy gesag. Matteus 11 vers 28 tot 30 sê Jesus, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Waarop dui 'n juk? As jy 'n oudtydse boer was, wat nog geploeg het met osse, gaan jy weet wat is 'n juk. Dis daai houtbalk wat hulle op die osse se skowwe gesit het op sy nek, om waaraan die ploeg en goed vaskom wat hy moet trek. Dis die juk. So waarom dui 'n juk? Dit dui op harde werk. Jesus sê nee. Hy sê my juk is sag, my las is lig. Hy wil nie van ons slawe maak nie. Hy wil nie sy gesag op ons kom afdwing nie. Hy nooi ons. Hy sê, kom na my toe. Jy het 'n keuse om onder sy gesag te kom staan. Hoor mooi. Die oppergesag van die heelal bring 'n sagge aarde en 'n welwillende rus vir ons harte. As ons na hom toe kom. As ons hom aanneem as verlosser en saligmaker. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek kan myself op geen ander plek sien as onder sulke gesag nie. Daar's rus, daar's vrede, daar's welwillendheid, sagmoedigheid onder hierdie gesag. Is jy nie bereid om vandag die vader van hierdie gesag, die skrywer, die auteur, die eienaar van hierdie gesag, die meester van jou lewe te maak nie? En te begin leef onder sy gesag nie. Daar is ongelukkige hartseer ding wat gebeur wanneer kinders van God hierby kom en hierdie stap neem. Hulle erken en herken God se gesag. Hulle sê vir God, ons wil leef onder u gesag en dis waar dit bly. Ongelukkig, as jy God se gesag herken en hom aanneem en onder sy gesag begin leef, hoor verder. Moet ons begin werk onder sy gesag. Matteus 28 vers 18 sê, en tot by vers 20 sê, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek, aan my is gegee, alle mag, alle exousia, in die hemel en op aarde. Gaan dan heen. Hier gebeur iets. As ek onder hierdie gesag leef, stuur hy my. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, hier is die belofte. Ek is met julle al die dae tot aan die einde van die wêreld. Nou wat is 'n disipel? 'n Disipel is iemand wat disippels maak. As jy 'n volgeling is van wie ook al, 'n guru of 'n rabbi of 'n een of ander geestelike iewers, gaan daar van jou verwag word om ander mense ook te wen. Dis 'n disipel. Wanneer ons Jesus volg, moet ons disippels wees. My lewe onder hierdie gesag moet van so aard wees dat dit ander mense na Jesus toe trek. Soveel van ons sê, ja Here, ek wil die gesag oor my lewe hê, maar hy is nie bereid om God se vereistes na te kom nie. Onder andere, gaan dan heen, maak disippels. Hoekom? Want ons wil uit onsself uit
vir Jesus lewe. Ons wil nie werklik onder sy gesag staan nie, en daarom is ek dan nie bereid om disipel te wees nie. Ek kan slegs disipel wees, as ek die gesag aanvaar en daarvolgens leef, onder sy gesag, onder hierdie Matteus 11 vers 28 versie leef. Kom na my toe, almal wat vermoeid en beras is, ek sal julle rus gee. Lukas 24 vers 29 sê Jesus die volgende. Hy sê, kyk, ek stuur die belofte van die Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly, hoor mooi, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Hierdie krag hier is nie exousia nie. Dit is dynamus. Die gesag bly Godse. Ek kan nie sy gesag hê nie, maar hy gee my die krag van sy Heilige Gees om vir hom te leef en vir hom te werk en om disipel te wees. Maar ek moet wag dat hy my toerus met die krag wat hy my gee uit die hoogte. Jesus beloof ons sy krag om vir hom te leef en te werk en sy vereistes na te kom. Hoor wat het gebeur omdat die disipels gewag het vir die krag. Handeling 1 vers 8 en dan 2 vers 1 tot 4 sê, julle sal krag ontvang, hoor mooi wanneer, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde, en in Handelinge 2 hoor hier, hulle was eendragtig by mekaar, en daar kom skielik uit die hemel, een geluid van een geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle gesien, tonge soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Vir 'n lewe onder die gesag, vir 'n disipelskap lewe, vir 'n gaan dan heen lewe, vir 'n kragtige lewe, het ons die vervulling van die Heilige Gees in ons lewens nodig. Ek kan nie die lewe van onder die gesag van Jesus wees, leef, sonder dat ek gevul is met die krag van die Heilige Gees nie. Dis nie moontlik nie. Jy sien, wanneer God sy gees my vul, rus hy my toe, hy berei my voor, hy leer my om sy ambassadeur te wees, om te gaan disciples maak. Wat is 'n ambassadeur? 'N ambassadeur by homself het geen gesag nie. 'N ambassadeur van 'n land dra die koning of die president of wie ook al die leier van die land is, sy gesag oor aan 'n ander. Maar dis menslike gesag. Aan ambassadeurs het wel innerlijke krag. Hulle het die vermoë om sekere dinge te doen. Maar die gesag behoort aan die leier, aan die koning. Net so wanneer ons God se kinders is en ons sy ambassadeur word. Hy het alle gesag, maar hy rus my toe met die vermoë om vir hom ambassadeur te wees. Hy gee my die krag om vir hom 'n ambassadeur te wees. In die gees het ons dan die krag om die werk te doen wat God van ons verwag, om daar die juk op te neem en in die juk te trek, soos wat Jesus gesê het. Kan ons dit doen? Paulus sê so. Hoor wat sê Paulus in Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag, die dynamus gee. Deur sy gees wat in my woon. Ek wil afsluit hiermee. Is jy al op die Petrusplek in jou lewe? Nou vra jy vir my, wat is die Petrusplek? Jy sien, eers toe Petrus, na al die dinge, ons het gehoor in die vorige boodskappe, wat het Petrus alles aangevang, nee? Hy was die rots. Eers toe hy sy liefde vir Jesus bely en erken, kon Jesus hom gebruik. Johannes 21 vers 17, Jesus het, Petrus het bedroef geword, omdat Jesus om die derde maal vra, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Jesus sê toe vir hom, laat my skape wei. Wat beteken dit om onder die gesag van Jesus Christus te leef? Dis wat dit beteken. Dis die plek waar ek kan disipel wees. Die oomblik wat ek 'n nederige eenvoud uit my hart vir Jesus kan sê, Here, ek het u lief. U weet alles. U weet dat ek u lief het. Is jy op daardie plek in jou lewe wat jy jou liefde vir God so eenvoudig kan bely?
Net vir hom kan sê, Here, ek het U lief. Want hy het 'n verandering in my lewe gemaak. Dis disipel wees. Dis kruis opneem. Dis kind van God wees. Wanneer Jesus die Here en die meester van my lewe is en alle gesag wat hy het my lewe beheer, kan ek vir hom werk, kan ek vir hom leef, kan ek sy kind wees, kan ek disipel wees. Soos daardie koortjie sê, ons gaan werk vir Jesus, byl die skadu daal. Arbei vir die meester, tot hy ons kom haal. By die parelpoorte daar ontmoet ons saam, dan sing ons met blydskap. Ere sy, sy naam. Wil jy dit nie vir jou lewe hê nie? Ken jy al die Here op hierdie manier? Het jy dalk vandag nodig om vir Jesus te sê, Here, ek onderwerp my finaal aan die gesag van Jesus Christus. Kom en vul my lewe met U Gees. Gee my hierdie dinamus wat ek nodig het om U disipel te wees. Waarom doen jy dit nie nou nie? Bely aan hom dat jy hom nodig het en vra hom om jou lewe so te verander. Kom ons sluit die oë. Here, ons het vanoggend besef sonder U wat ons lewe beheer, sonder U wat alle gesag oor ons lewens het, kan ek niks doen nie. Is ek niks nie. En ons bid vanoggend dat U vir ons sal vul met U Gees, dat ons U krag, U dinamus in ons lewens sal hê. Want ek staan onder die gesag van die een wat gesag gemaak het. Help vir ons, Here, lei en leer ons om die bergpredikasie lewe wat ons die afgelope tyd leer ken het, te begin uitleef. Dankie daarvoor, Vader. Amen.